Goed, kom ons kyk na die laaste funksie, die eksponensiële funksie. Dis waar x se eksponent is. Dink nou net gou weer terug. Hoe het hy gelyk vir die reguit lyn? Hy gelyk aan mx plus c, geen eksponente nie. Toe die parabool, hy gelyk aan ax kwadraat plus c, waar daar 'n kwadraat is. Toe die hyperbool, hy gelyk aan iets op x. En nou die eksponensiële grafiek. A maal b tot die mag x, hy het 'n voorwaarde. Hierdie waarde van b, die grondgetal, moet positief wees en hy mag nie 1 wees nie. Jy kom sê maar dink 1 tot enige iets, 1 tot enige mag bly 1. So dit sal nou nie help hy se 1 daar nie. Ons het twee onbekendes, a en q. Kom ons kyk nou eers weer na die moederfiguur. Nou die moederfiguur, kom ons vat een wat sê 2 tot die mag x. Dink nou 'n bietjie aan enige waarde van x. Maak nie saak wat x is nie. Y gaan mos nooit 0 wees, het ek net hierdie ding wegskuif. As x 0 is, 2 tot die mag 0 is mos 1. As x 2 of 3 is, word dit 'n groot getal. En as x 'n negatiewe getal is, soos minus 1, dan word 1 op 2, dit word 'n breuk. So y mag nooit 0 of kan nooit 0 wees nie. Daarom het hierdie ouetjie ook 'n asimptoot. Y gelyk aan 0 is sy asimptoot. So as ek hom ook gaan inteken, y gelyk aan 0 is nou hierdie lyn, die x-as. Dis die horisontale asimptoot. So waar die hyperbool 2 asimptote gehad het, 'n x en 'n y hyperbool, ag 'n asimptoot of 'n vertikale en 'n horisontale asimptoot, het hierdie eksponensiële een net 'n horisontale asimptoot. Goed, nou 'n eksponensiële grafiek is die ding wat 'n mens eintlik die mooiste kan sien, selfs met hierdie COVID gevalle is die grafieke wat julle ons maar altyd sien op die nuus. En so, soos die infeksies toeneem, kyk hoe hierdie word stadig meer, maar daai word vinnig meer, en dis eksponensieel. So, hy gaan 'n y afsnit hê, en sy afsnit, y afsnit is waar x 0 is. Nou, as x 0 is, wat is 2 tot die mag 0? Dis 1. So, dit wil sê, hierdie eksponensiële grafiek gaan die y as by 1 sny. Nou, hy kan of so loop, of hy kan so loop. Dis hoe die vorm van 'n eksponensiële grafiek. En jy kan 'n klomp punte gaan invervang en hom gaan plot, maar ons vat sommer net 'n kontrolepunt. As x enige iets is, kom ons vat maar 1, dan is y 2 tot die mag 1 en dis 2. So dis die punt, x is 1, y is 2, daarsop. So hy gaan so loop, eksponensiële grafiek. Hy sny nooit die x-as nie, want die y-waarde van die punt mag nooit 0 wees nie. En hier gaan hy eksponensieel vinniger. Kyk mooi na die vorm. As jy gaan 'n klomp punte plot het, as jy x1 gemaak het, en nou maak jy x2. As dit 2 is, is dit 4. As dit 3 is, is dit 8. En so gaan hy net op en vinniger. Kom ons kyk na nog ene. Sien nou maar, y gelyk aan 'n half tot die mag x. Weereens sien ons dat hierdie ding kan nooit 0 wees nie. So y gelyk aan 0. Hierdie x-as is die asimptoot. Nou as x 0 is vir die y-afsnit, is y 'n half tot die mag 0 en dis 1. So weer eens sny hy die x-as, ag die y-as by 1. So weer eens sê ons hy kan of so loop of hy kan so loop. So kom ons gaan kry 'n kontrolepunt. As x 1 is, dan is y 'n half tot die mag 1 en dit is 'n half. So as x 1 is, is y 'n half. Kan jy sien dat sy vorm so gaan loop. Hy gaan daardeur by die punt 1 en hy is 'n half. So let mooi op die twee forme. Ons gaan later
sien as hy onderloop, maar vir eers kyk ons net na die twee, as x een heel, ach as die teller, nie die teller nie, grondgetal van hierdie mag, een positieve heelgetal is, dan loop hy so, hy moet positief is, een heelgetal is, en as hy 'n breuk is, loop hy so. Dit was les 1.